Om die IP-camera te connecteren met die computer, gaan meneer hier zo bij meneer zijn browser. En dan gaan tik meneer daarboven uc.co. Om dit te focus. En dan, dan komt meneer op hierdie website af. Dan klik meneer net op CMS. Dit is van Microsoft Installation. Alles zal van daar af op sy eie voortgaan. As meneer, as hulle permissies nodig het, sal meneer vra. Meneer klik net yes of ok. Dan, as hy nou klaar geïnstalleer is, sal hy ook daar op die desktop sit. En dubbelklik meneer net daar so. En kom hierdie blokkie op. As hy nie daar iets het nie, tik meneer net admin. Die password, tik meneer 8 nulle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Enter. Dan sal hy deurgaan. En dan sal meneer, nou om die camera te connecteer, klik meneer daar op die plus. Dan kom hy een nieuwe screen op. Dan gaat klik meneer net hier so op manual add device, hieronder. En dan kom daar op. Die 3CID is die code wat onder op die camera, IP camera self staan. Dan die device name. Tik meneer net IP camera soos hy al afgehandel het. En device password. Tik meneer die A en 6 8's soos ons bespreek het. As dit klaar is, klik ons net OK en dan sal die camera hierbo verskyn. Meneer moet net sorg die camera is ingeplak en al klaar geconnecteer met die cellfoon met die memory card in. En dubbel klik ons net daar en dan sal hy hier verskyn by nummer 1 en daar is hy. Dan dubbel klik om mens net op die screen. En daar gaan hy deur. En dan kan die mens rechts en links kyk met die knoppies hier so onder in die hoekie. En dan die op en af is ook so soos wat ons bespreek het op die selfoon wat het omgeruil is. En as die mens klaar is, dan gaan klik ons net daar in die hoekie. Vraag hoe nader. Daar bo in die hoekie is daar kruisie. Klik ons om net. En dan klik ons nou, as ons wil uitgaan, klik ons die kruisie daar bo. Dan gaan hy weer vraag vir die paswoord. Meneer hoef niks daar in te sit, is net ok. En dan is ons terug uit. Ja, druk je stop. Ja.